daar is groot opwinding volgende keer in die bruid-boetiek. Ek help 'n vee-arts om die regte rok te vind vir haar plaastroue. Jy lyk soos 'n prinses. Sien jy, mens het nie plei nodig nie. Duidelik nie. Nee. Ek toets die waters met 'n bruid wat tydens 'n sikloon verloof geraak het. En wat dink jy van die kleur? Jo, die kleur is mooi. Baie mooi rok. Ek kan nie vind sy boostik nie. En ek knip twee van my rokke middel deur om die regte rok te maak vir 'n spesiale bruid. Yes, jy lyk mooi. Dankie. En die veil? Daar sy, ja. Gaan ons die veil aansit? Ja. Jy wil dit nie mis nie.